Goeienaand, my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdag aand en baie baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid vanaand, dat ek hierdie dag saam met julle te kan afsluit met 'n gebed. Ek glo en vertrou julle het 'n goeie dag gehad en dat julle alles kon doen wat julle moes doen. Kom ons bid lekker saam. Vader, ek kom na U toe in die lieflike naam van Jesus vanaand. Vader, baie baie dankie dat ek vir my boetie en sissa kan bid. Liewe Here, dankie. Dankie vir U hand oor elkeen van ons deur hierdie dag. Dankie vir alles wat ons kon doen, vir alles wat ons kon uitrig. Dankie dat U ons gevul het met wysheid en met insig vir hierdie dag. Dankie vir die krag waarmee U ons ook seën. Vader, en dankie vir my boetie en sissa wat kon rus inkry om vanaand se skof weer aan te pak. Ek bid vir elke boetie en sissa wat vanaand werk. Vader, baie dankie. Dankie vir dit wat hulle opoffer, vir dit wat hulle eenkant toe sit om te kan werk, 'n diens te lewer, vir hulle families te sorg en 'n toekoms te bou. Vader, ek bid dat U vir hulle asseblief sal vul met wysheid. Liewe Here, dat hulle hulle werk kan doen tot die beste van hulle vermoë. My gebed is ook, Here, dat hulle sal versterk wees vir vanaand se skof wat voorlê. Asseblief, liewe Here. Vader, vir my boetie en sisse wat kan gaan slaap, bid ek, mag elke een goeie rus ontvang. Ek bid dat U hulle sal seën met 'n soete nagrus. En my gebed is, Here, dat hulle kalmte sal beleef wanneer hulle slaap. Laat daar so 'n rustigheid in hulle harte en gedagtes wees wanneer hulle slaap, Here, dat selfs hulle drome vol rustigheid sal wees. Ek bid vir 'n vrede in hulle gemoed wanneer hulle aan die slaap raak. En ek bid teen enige iets wat wil hulle hinder om te slaap, dat dit nou sal verdwyn in Jesus naam, dat dit nou sal terugval, dat dit nou sal buig in die naam van Jesus. Vader, ek bid vir selgroepe, vir Bybelgroepe en vir gebedsgroepe. Vader, ek wil dankie sê vir die voorreg wat elke een het om hierdie groepe by te woon. Ek bid, Here, vir elke leier wat hierdie groepe lei, dat U vir hulle asseblief sal seën met 'n boodskap wat op vrugbare grond val, 'n boodskap wat verstaanbaar genoeg is vir elkeen om iets daaruit te vat en hulle eie te maak. Ek bid, liewe Here, dat U teenwoordigheid elke vertrek sal vul, aanlyn of fisies, asseblief, Here. Dan bid ek ook vir Bybelskole wat aangebied word, vir kursusse wat aangebied word vanaand. Here, mag elke persoon wat hierdie lesings aanbied, dit op so 'n vlak bring dat elkeen dit sal verstaan, dat hulle daaruit sal leer en dan ook, liewe Here, hulle kennis sal opbou. Mag U teenwoordigheid elke vertrek vul, of dit aanlyn of fisies is. Dankie, Here, dat hierdie aktiwiteite aanlyn ook beskikbaar is. Baie dankie. Vader, ek vra in Jesus naam, beskerm asseblief elke boetie en sissa vanaand, en my gebed is dat U asseblief ook elkeen sal veilig hou waar hulle self bevind, asseblief, Here. Dit bid ek in die kosbare naam van Jesus Christus. Dankie, Here. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek môreoggend weer vir julle. Tot dan. Mooi bly almal. Totsiens.